Daar het heeltyd chaos gedreig. Dit was veral teen die einde asof die EFF daarop uit was om moeilikheid te veroorsaak om vir Baleka Mbete 'n rede te gee om die parlementêre wagte in te roep. Dit het nooit gebeur nie. Op die ou end het Julius Malema toegegee dat Zuma nooit gaan antwoord wanneer hy die geld gaan betaal nie. Hy het gesê maar sien jou in die hof. Was amper soos die vorige kere baie punte van orde wat die EFF geroep het. Wat ook duidelik was dat die ander partye se verhouding met die EFF definitief drasties versuur. Daar's 'n bietjie onmin tussen die ander partye, want die EFF wil meer vir die DA dat hierdie nuwe reëls ingestem was en die ander partye raak gefrustreerd omdat die EFF heeltyd hulle verhoed of die saak ontwrig en kry hulle nie ook kans om vrae te stel. I'm happy because there was a stupid rule passed by this parliament which seeked to prevent the EFF from putting those types of questions to the president. We asked them in a very fearless manner, we asked them in a very robust manner, and the rule didn't work. We outsmarted them once more because they came with 50 bouncers. Fruitless expenditure, useless bouncers who couldn't stop us from holding Zuma accountable.